historische grondlik in ons gemeentese geskiedenis. Ek wil 'n paar vooraf aankondigings doen voordat ons iets gaan saam sing. Ons het ons absolute bes gedoen om by die regulasies te hou wat vir ons ingestel is, sonder om die uniekheid van hierdie dag enige afbreuk te doen. Ons moedig almal aan asseblief om sosiale distansiering te handhaaf, om masker te dra alle tye en dan ook om die verrigting na die tyd alle samekroming ter alle koste te vermy. Ons moedig ook mekaar aan om nie fisiese kontak te hê nie, maar om dan mekaar net te leef toe. Lees van vir baie van ons is hierdie werkbare een keer in 'n leeftyd baie ons. Want in hierdie projek, vooral vir die afgelope 5 jaar van 2015 af, is hier baie bloed en sweet en selfs baie nagtetrane in hierdie projek. Vandag en dit het gisteraand eers agtergekom. Ek kom nou daarby om hulle ook spesiaal te help om te eet. Ek moet my van Rooyen in plaas op Facebook gedoen wat sê dat vandag op die dag en datum 68 jaar gelede is ons ou gebou op die hoek van Lukas en Kolperstraat die destyds die ou Noordgemeente se gebou gebruik geneem. Ek was daarvan nie bewus nie, seker my onderbewussyn, maar tot gisteraand toe wat sou mens dink hoe God hierdie datum van ons gemeente uitgekies het en my dit ook so gewil het dat ons vandag weer op presies dieselfde dag in dankbaarheid kan saamkom om 'n nuwe punt van samekoms te sê in die selwe asse, bly in jou en op die selwe op om my doen, bitter baie goeie werk vir die historiese en die kundige aspek van ons kerk verband, so baie baie dankie. Net 'n paar, die nuwe gebou is net 'n paar algemene afkondigings deurgaan. Die eerste is ons moet uitgaan, sou daar enige vorm van, of 'n probleem met die eerdings ontstaan, ons moet uitgaan is die deur die naaste aan die moederskamer verkeer. Ons badkamers is by daai deur, daar is ook 'n bordjie op die ring toilette, daar waar die houtjies aan die ander kant van die deur is. En dan vra ek dat niemand in die klankkamer of die moederskamer sal gaan as jy nie daar 'n spesifieke plek het om te verhit. En omdat ons dan nou twee parallelle deurdienste met mekaar het vanoggend wat saamloop, sal ons ook die nodige reëlings tref op die oomblik. Sou dit al wees dat ons die erediens moet onderbreek om onsself te kan verantwoord vir die regulasies wat aan ons gestel is. Ek het glo elkeen van julle so 'n boekie ontvang. Dit is ons gedenkboekie vir die dag. Ons het voor in die orde van verrigtinge en ek vra dat ons nou in dankbaarheid teenoor ons Hemelse Vader sal sing Psalm 8 vers 4 en vers 10. Psalm 8, daar is een langs die ver bos geleem, geen strand voor Heer, wilde water weer, geen hemelsfeer in die onmiddellikheid of oral, dat nie naam in my is. Psalm 8, vers 1 en 4, sommer so terwyl ons by sit, daarna ontvang ons God se seën op hierdie verrigting. Thank you.
ons onszelf nog af van die wereld, om ons herkennen en beleid voor wie ons meer blijft. Psalm 95 vers 6, kom ons val in eerbetoon voor ons neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hij is ons God en ons is sy volk, sy kudde en sy skape deur sy versorg. Amen. Liewe gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die krag van die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof God hartlik saam uit 'n sielsbesang. Psalm wat op die Sielberg gesing is, en daarin vind ons dan ook die wese van ons gemeente se naam, die element van die berg. Daarin die samenkomstpunt van Ou Testamentiese gelowiges, Psalm 40 vers 1, die Heer is groot, waar Sion's top omwentel in die diepte sal. Kom staan, loof ons God, en nadat ons gesing en dan bly ons staan, dan gaan ons geloof sal vind. Selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my hand.
verkry my liefde tot aan die duisendste geslag. Van die wat my liefheid het my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van Here jou God nie misbruik nie. Want Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbat heilig. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van Here jou God, dan mag jy geen werk doen. Nie jy, jou seun of jou dogter of jou man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou. Here het in ses dae die hemel en alles daarop gemaak. Die aarde, alles daarop, die see, alles daarop en op die sewende dag het hy rus. Daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Deur jou Vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie valse getuienis teen ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n besige gedonk nie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Vir die ontsag wat ons werklik waar vir God se wet moet hê, lees ek die volgende paar verse. Toe die volk die donderslag en die klank van die ramshoring hoor en die weerligte en die rook op die berg sien, het hulle van angs gebewe. Hulle het op 'n afstand by staan en vir Moses gesê, praat jy hier oor ons ons sal luister? Moet tog nie dat God met ons praat nie, want dan sal ons sterwe. As ons hierdie in gedagte het dat hy ver hoër heilig is as wat ons ooit kan besef, dan gaan ons ook nou in sang kan soms in ons verlossing buiten onszelf zitten in Psalm 91 vers 8, waar God ons daar verleent, waar hy sê dat ons aan skatterskap behoort van sy reddingsdade. Kom sing Psalm 91 vers 8 en daarna bid ons aan. Paar keer in ons gemeente se bestaan
maar jy het elke keer uitkomst gegee. En jy geef vir elke keer uitkomst met nieuwe geleenthede, met een groter akker om te bewerk, om die koninkrykswerk ook so te volbring. Dank je Vader dat jy een nieuwe begin maak, wat vir die wereld baie keer lyk na onsinnigheid. Jy maak een nieuwe begin met Moses, wat moeilik gepraat het. Jy maak een nieuwe begin met Jeremia wat sê, ek is te jong om in die wereld te doen. Jy maak een nieuwe begin met Paulus wat die doorn in die vlees gehad het. Ja, jy maak een nieuwe begin in ons verlossing met die seun ons Heer Jesus Christus waarvan die profeet Jesaja getuig hy het nie ons gesig gehad dat die mens van ons raak. En so maak jy vanoggend ook met ons gemeente in die boek. En daarom dank ons die Vader, dat ons as gemeente en as vriende van ons gemeente vanoggend die naam mag bid. Die naam van alle name, die naam wat jy van die begin af bekend gemaakt het aan Moses. Die naam ek is. En daarom kan ons weet, jy is die een wat was, jy is die een wat vandag hier is, maar jy is ook die een wat sal wees tot in alle jaren. Ons het een behoefte en een smagting en een geestelike dorst aan die woord. En daarom bid ons nou Vader dat jy die woord sal doen. Dat jy ons harte vrugbare lande sal maak en dat die saad van die woord vandag op vrugbare grond sal val. So dat ons sal bid, wat jy ook vir ons gemeente vir die pad vorm wil hê. Daarom kom sit ons nou aan die voete, soos gehoorsame kinders, ons raad spreek Vader, want die kinders luister. Dit vra ons alles, dit bid ons alles in smeking en in dansing. In die naam, wat toon by alle naam, in naam van ons koning en ons verlosser, ons Heer Jesus Christus alleen. Amen. Ons gaan God se woord hoor vanoggend uit die profeet Esegiël. Esegiël hoofstuk 47 en daarvan sal wees die eerste 12 verse. Esegiël 47 vers 1 tot 12. Daarna het hy my teruggebring, dit is een engel wat vir die Esegiël teruggebring het na die ingang van die huis en kyk, daar het waters uitgestroom onder die drempel van die huis uit na die ooste toe, want die voorkant van die huis was na die ooste toe en die waters het gevloei onder die regtersy muur van die huis uit suid van die altaar. En hy het my uitgebring deur die hoofpoort en my buitekant om te gaan na die buitenste poort wat na die ooste kant toe kyk. En hy het gesê, kyk, die waters het gekabbel uit die regtersy muur. Toe die man na die ooste uitgaan, het hy met een meetsing in sy hand, het hy 1000 el afgemeet, van die ander Afrikaanse vertaling sê 500 meter. En hy het my deur die waters al deurgaan, waters tot aan die nekens. Toe het hy my nog 500 meter, laat gaan en my deur die waters al deurgaan, waters tot aan die knie. En hy het my nog 500 meter gemeet, en hy het my nog deurgaan, waters tot aan die nekens. Verder het hy nog 500 meter, een stroom wat ek nie onteer kan gemeet. Maar die waters het opgeruis, waters om in te swem, een stroom waar een mens nie onteer kan. En hy het vir my gesê, het hy dit gesien, mensekind. Toe het hy weer terug my terug laat loop aan die kant van die stroom, terwyl ek terug gaan kyk, toe het ek aan die kant van die stroom een menigte bome gesien, aan albei kante. En hy het vir my gesê, hierdie waters vloei weg van die oostelike landstreek en loop in die vlakte af. Gaan na die see toe en in die see word dit uitgelei sodat die waters af van gesond kan word. En al die lewende wesens wat wemel, oral waar die dinge stroom kom, sal lewe. En daar sal 'n menigte van visse wees om hierdie waters waarheen gekom het. En die waters sal gesond word. En alles sal lewe waar hierdie stroom kom. Ook sal die vissers daarom staan van en weer die afloop by en die gaai. Een droogmaakplek vir die nette sal dit wees
maar van die vruchten die zal opraken. Elke man zal er nieuwe vruchten dragen, maar die waters waar dan ontstaan, uit die heiligdom stromen, en hulle vruchten zal wees om te eet, en hulle blare om te genees. Ons kernthema by die prediking vandag is hier vandag, dat per ons waar die stroom kom, sal dit leven word. Geliefde gemeente, vriende van ons gemeente, daar waar God teenwoordig is, daar werk dinge, en daar werk dinge uit. Dit is die centrale thema waarin die mens die skrifgedeelte kan saam. Die geskiedenis bewys dit. Elkeen van ons sy lewens bewys dit. En dit is nogal in die jaar waarin die wereld tot stilstand geraak is. Dit is in die jaar waarin kerklike aktiwiteite basis tot stilstand gekom het. Maar ten spyte daarvan kan God se woord nie gekeer word. God se woord kan nie ingeperk word. Geen aanval kan God se woord keer. En so is dit vanoggend ook in ons lewe, is soos ons hier sit, beleef ons dit prakties. Ons beleef wat die profeet Esegiël beleef het. Precies dieselfde deur God wat vir hierdie profeet iets wys. God wil die moedelose en die lewensmoe volksgenote bemoedig deur die profeet Esegiël. Ook vir ons wat in hierdie jaar lang en moeg geslaan is deur 'n jaar van inperkings. Wat begin het by 'n sogenaamde pandemie en later ontaard het in 'n politieke skaakspel waarin ons gewone landsburgers betrokke is. Gebruik God iets so wonderlik en so akkerige jaar om jou op vanoggend te doen. Om vir jou te sê, as ek dit kon regkry in hierdie jaar wat ek reg gekry het in hierdie gemeente, dink dat ek dieselfde ook in jou lewe kan. Hy wil jou vanoggend met sy vingerpunt wys, kyk wat by ons my werk. Ek werk met dieselfde krag van die Heilige Gees op in jou lewe. Dis die omstandighede waarin Esegiël die profesie sien en nog meer aanswerkend is as die verskriklike jaar 2020. Jerusalem is verwoes. Die inwoners van Jerusalem is weggevoer na Babel. Die tempel van God lê tot op die grond toe afgebreek. Moedeloos, lewensmoeg, sit die bane daar langs die riviere van Babel. Hulle wil eers hulle musiekinstrumente optel om God te loof. Waar is net een gedagte? God het van my vergeet. En in 'n sekere sin sien Esegiël dit. Hy sien die ergste ding wat 'n mens moontlik kan doen. Dink in jou eie lewe persoonlik. Wat sal dan vir jou die ergste ding wees om te beleef? Esegiël sien dit. Hy sien in Hosea 11 hoe God sy teenwoordigheid uit die tempel uittrek. God kom by 'n punt waar sy verbondsraad intree. En dan sê hy, ek is moeg vir julle aanhoudende afgodsdiens. Ek is moeg vir julle gekniebuigery voor die afgode Baal en Astarte. Dan verlaat God sy geliefde woonplek op Sionsberg. En dan kan jy seker wees daar waar God nie teenwoordig meer is nie, is daar net oordeling en vernietiging op pad. Maar in dieselfde asem kom daar ook troos vir die moedelose profeet Esegiël. Hosea 43 sien dat God weer by die poort van die tempel ingaan. Dieselfde poort waar Esegiël nou sien die water borrel uit daardie poort uit. 'N vreemde gesig. Want in die Ou Testament gaan alles oor die samekomspunt na die tempel. Die pelgrims moet na die tempel toe kom vir die feeste. Maar Esegiël sien die teenoorgestelde. Hy sien die tempel se poort begin te borrel en uit die tempel begin die water die hele land vol vloei. En nou het die water wat by die poort van die tempel uitborrel drie dinge. Die eerste plek, dit het 'n oorsprong. Die tweede plek, dit het vloeikrag. En in die derde plek, dit het 'n uitgesteek. Die oorsprong van die stroomwater is God self. Die allerheiligste gedeelte van die tempel, daar waar God self teenwoordig is, daarom is die oorsprong van die stroom God. En omdat God die oorsprong is, beïnvloed dit ook die vloeikrag van die stroom. Weer eens sien, die Esegiël iets baie vreemd.
Jerusalem het die riviere gehad, Jerusalem het 8 tot 10 fonteine gehad, waaruit die stad van water voorzien is. En die mense in Jerusalem het geweet, hoe nader jy in die fontein is, hoe sterker is die water. Hoe nader die kus kom, hoe sterker die stroom. Maar as het by God kom, sien die Segiel nou die teenoorgestelde. Hoe verder dit van die troon van God afgaan, hoe sterker word die stroom. Die engel laat die Segiel afneem, 500 meter staan hy in Tolberg. 500 meter staan hy in die Goede. 500 meter staan hy jou hoogte, en by 2 kilometer sê die Segiel, is dit een stroom waar een mens nie meer kan staan. Het is dus net mooi die omgekeerde van hoe water in die natuur werk, want Godse weer is nie ons weer. En wat die wonderlijke is van die stroom water, is die feit dat die stroom ook een einde sê. By die drempel uit oor die Olyfberg vir 40 kilometer deur die woestyn tot by die Dooie See, en daar vloei dit net al hoe kragtiger en kragtiger. Ek kan jouself indink hoeveel water moes 40 kilometer se woestyn sal absorbeer as 'n mens by die see is en jy kyk na 'n brander op die strand breek, dan is dit asof al haar water net insak. Met God se krag werk die stroom. Uiteindelik kom hierdie stroom water tot by die Dooie See. Die Dooie See, interessantheids, halwe nou ook om hierdie tekst mooi te verstaan, lê 400 meter onder seevlak. Die Dooie See is letterlik die laaste punt op droë land in die wêreld. En die Dooie See is presies wat sy naam sê, mosdood. Die sinsinhoud van hierdie see is 7 keer hoër as enige ander oseaanse. Dit samen met sy daarligging, wat verdamping baie hoog maak, is kalfoorlewing daar absoluut niks. Die visse wat deur die ander vier, voed die Dooie See, die visse wat per ongeluk in die Dooie See beland, vrek op dit. Daar sal jy nie krap kry nie, jy sal nie mossel sien nie, jy sal nie waterkom daar kry nie, alles is dood, so dood, dat selfs wanneer een volk besluit, om die 18 kilometer oor die Dooie See te vlieg, hy dit nie sal doen, maar dat hy sal dood deurval as gevolg van die verdampingsgasse van die hoë suikerwolk wat daar verskriklik om te dink, dat die Dooie See invloed het deur die Jordaanrivier, maar dat dit al daar die bruikbare water in die Jordaanrivier totaal en al nutteloos maak, dat dit dood maak. Maar nou sê die Segiel weer eens as God werk, werk dit andersom. Hierdie stroom water kom uiteindelik by die Dooie See uit. Die water maak die Dooie See gesond. Dit sê vers 8. En daar waar God se waters dood aanraak, daar kom die lewe. En ewe skielik begin die waters te krioel. Ewe skielik begin daar vissermanne te staan op die oewers. Ewe skielik begin daar bome aan die oors van die rivier en die Dooie See op te kom, wat vrug dra elke maand van die jaar. Ja, waarlik liefdes, as God teenwoordig is, werk dit en dinge werk uit. 'N woestyn word 'n paradys, 'n Dooie See word 'n stroom lewende water. En nou leer ons deur die profeet Jesaja dat hierdie stroom lewende water nie eintlik iets is, maar dat het profeties eenwys op iemand, ons Here Jesus Christus self. Jesus kom bevestig dit in sy lewe hier op aarde, dat hierdie profesie volkome in hom in vervulling word. Hy sê in Johannes 4, ek is die tempel van God. Breek hierdie tempel af en hy sal in 3 dae weer opgebou word. Stel jouself daar die intensiewe oomblik voor. Dis doopwitte fees, dis 'n fees wat die waterskaarste in die woestynreis in Israel gedenk, en God wat elke keer uitkoms gegee het as hulle die water gehaal het. Die priester gaan haal 'n bak water uit die dal van Siloam of uit die poel van Siloam, en dan loop hy met hierdie bak water na die tempel toe, en nou wil hy om die mense die Segiel 47 te laat herinner oor die water wat in die tempel kom, wil hy hierdie bak omkeer in die tempel. En op daai moment, as hy die bak vol omkeer, dan staat Jesus Christus op en hy sê in Johannes 7,
As iemand dood is, laat hom aan my toe kom en drink. Want wat weer my glo is, soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. God se stroom lewende water, Jesus Christus, stoel nie net meer oor ons nie. Hy vloei ook nou deur die kragtige werking van die Heilige Gees binne ons en deur ons. Hy, die tempel van God, wat deur die kruisdood afgebreek is, en hy sê dit vir die Fariseërs, dit maak hulle smoorbaar, as hy vir hulle sê, die tempel sal afgebreek word, en in 3 dae weer opgebou. En dan verwys hy na sy eie liggaam. Hy het die stroom van lewende water, wat self op die tempel is, roep aan die kruis uit, ek het ons, so dat elkeen van ons wat vanoggend hier sit, wat met 'n ontsaglike geestelike dorst, daardie dorst binne in jou geles het. Want die Esegiël sien hierdie waterstroom wat sy voetspoor los by die altaar. Vers 1 sê dit vir ons. En dan vind ons ontsaglike diepte van die woord van God, daar waar die gelowige stap gekom het, die altaar, om deur die priester verzoening te doen vir al hulle baie sondes. Nou praat hierdie waterstroom met ons. Net so het ons stroomwater, Jesus Christus, ook verby die altaar, sy altaar, die kruis op Golgotha gevloei, om uiteindelik ook vir ons 'n volkome en 'n genoegsame offer te bring. En dan vloei die stroomwater verby die Nylberg. Ook daar los hierdie stroomwater voetspoor, want dit is daar waar Jesus Christus sy disippels groet. Dit is daar waar Jesus sê, ek stuur vir julle my Heilige Gees, en ek gaan om vir julle plek te kry. 2 baie belangrike plek, voordat hierdie stroomwater by die dooie see uitkom. En hierdie dooie see is 'n geestelike voorstelling van hoe iemand se lewe lyk sonder die teenwoordigheid van die lewendmakende Gees. Elkeen van ons was ook op 'n stadium so in ons lewe vol sonde, voordat ons die Katekismes sê, die Heilige Gees ons hart kom lewe maak. Presies soos die dooie see werk. Daar is 'n invloed, maar daar is nie invloed. Die dooie see ontvang, en hy ontvang, en hy ontvang van die Jordaanrivier, maar hy gee niks terug. Inteendeel, al wat hy gee, verdampingsgasse, wat alles rondom hom dood maak. En dan sien ons dat in die lewe van 'n mens, die Heilige Gees nie teenwoordig is, ook so is. Selfgesentreerd. Alles moet oor my gaan. Alles moet om my draai. En dit is wat die vrystel van die gasse van die sout en hout op die dooie see dan eintlik ook voorstel. Maar so, geliefde broer en suster en vriende van ons gemeente, mag en sal hierdie gemeente nooit wees. Omdat Jesus Christus se liggaam tempel van God is, word my liggaam ook 'n tempel van God. Paulus sê dit in 2 Korintiërs 3 en 6. En hy neem God nou deur sy Heilige Gees neem hy intrek binne in my. En in iemand wie God bly, begin die lewe te vloei. Begin strome lewende water uit te bol. Verdwyn die verdampingsgasse wat alles doodmaak rondom jou. En so spreek Jesus Christus, strome lewende water sal uit jou binneste Die wonderlike is, dit wat vandag na jou aangevloei word, kom in die vorm van die woord verkondiging. En geen dampel kan dit keer nie. Geen inperking, regulasie kan God se woord bind. Geen woestyn kan sy water van genade vir jou laat opdroog. En selfs in die grootste woestynjaar van die kerk in 'n weilandtyd van kerkgeskiedenis, kom God en hy omgiet lewende water vanoggend op hierdie gemeente. En staan vanoggend elkeen van ons sopnat deur drink van God se genade. En so vind hierdie gedeelte ook sy toepassing in hierdie geskiedkundige oomblik in ons lewe. Vir die meeste van ons is hierdie die eerste en die laaste keer dat ons so 'n oomblik sal bywoon waarin 'n nuwe kerkgebou in gebruik geneem. Baie van ons gaan nooit weer die voorreg hê om 'n ingebruikneming van 'n nuwe punt van samekoms by te woon. Maar kom ons bid God
ook dat hierdie gemeente, dat hy hierdie gemeente sal gebruik om die stroom van die evangelie in hierdie gemeenskap op te bring. Daar by die deur enkelhoofde, hieronder by die hek kliehoofde, daar by die straat jeephoofde, en as het daar al verder uitgang, een stroom waarin een mens moet stroom. Een van die skrifvertalers sê, lewende water word in die hemel gebottel, maar op die aarde word het uitgedeel. En God gebruik elkeen van ons as een verspreidingsagent van lewende water in een wereld wat kerkdroog woestynkrag is. En uiteindelik vloei hierdie stroom water deur die hele woord, deur my hele lewe tot in die nuwe Jerusalem. Want daar sien Johannes presies dieselfde as wat die Here het gesien. Openbaring 22 vers 1. En hy het my getoon een suiwer rivier van water van die lewe, helder soos kristal, wat uitstroom uit die troon van God en van die Here. Waarom? As God teenwoordig is, werk dinge en dinge werk uit. Woestyne word paradyse. Dooie water word strome lewende water. En mag God dit ook aan ons gemeente, Christelike gemeente doen, van hier af voor. Amen. Kom ons bid saam. Vader, hoe kan ons werkelijk waar in woorde uitdruk hoe dankbaar ons behoort te wees vir hierdie oomblik in ons gemeentesgeskiedenis. Ons kom na U toe. Ons het niks om vir U te gee nie. Ons het niks om vir U te wys nie. Maar U kom in en deur genade en U seën ons Here Jesus Christus en U gee vir ons alles waarvan ons niks kan doen. Daarom bid ons Vader dat U ons ook nou net 'n roepingsbewustheid sal gee. Dat U ons ook in hierdie onmiddellike omgewing waarin U ons geplaas het, die krag sal gee om U woord uit te dra. Gee ons die genade, want ons weet die oes is groot en die arbeiders is min. Maar ons bid Vader net vir hierdie gemeente nie, ons bid vir ons kerkverband, en ons bid oor die wêreld heen dat U arbeiders sal stuur om die oes in te saam. Dankie dat ons U naam vanoggend mag aanbid. Dankie dat ons kan sê, sola scriptura, U woord alleen. En dankie dat ons hierdie erediens ook so kon inrig, sodat alles rondom U eer onderwy. Ons is nogmaals in sagverkant vir hierdie geleentheid. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Liefdes, daar is nou geleentheid vir die diens van barmhartigheid. Ons het so ingerig dat die een van ons hoef kontak te maak met die korrekte sakkie. Daar is genoeg spasie tussen die rye. Sit er ook 5 meter uit die val dat ons so ver as moontlik die regulasie stap hou. So die jaarlik sal verby gestap op. Dit is die diens van barmhartigheid uit hierdie strome lewende water wat ons ontvang het. Kan ons ook vanoggend deur God se genade iets daarvan teruggee in die genade wat ons van hom ontvang. Daarom sing ons skrifgeleide 28 keer die perfekte, die volmaakte gebed wat ons Here Jesus Christus ons gee. Skrifgeleide 28:1 en deur die diens van barmhartigheid.
Skrifrykend 28 weer die mooiste gebed wat ons nou van gemeente kan sê. Ons Vader wat oor in die hemel geheilig sy naam. Kom ons staan, dan sing ons dit hartlik saam in ons bidding vir ons gemeente. En dan ook die laatste ding
kant af zoek toe, is die ons project eigenlijk nog een actieve bouwpersoon. Dus jullie hebben gezien dat het onderwijs is aan het aanbouw en dan ook die zaal, ons zaal is aan het aanbouw. Dus vooral als je kinders hebt, heb je uitdaging waar je gevoelig raakt, dat jullie in elk geval is het bleef die gedeelte van die gebouw zal vermaak. Daar is ook van die kansentafels heel achter. Is daar dan wegneem murgmeter weet baie gemeentes praat van een kry en een rij optie. Daarom is dan die murgmeter is vooral is welkom om in te neem. Onder normale omstandighede is ons natuurlijk saamgeëet het en saamfeest gevierd, maar onder die omstandighede is dit die beste wat ons kan doen. En dan daar by die uitgang is daar een boek en ek vraag dat u asseblief deur die loop van ons eier met mekaar, dat jy vir ons net een boodskap van bemoediging sal skryf as gemeente en dan ek ook of jy nou lidmaat of besoeker is, sal dit baie waardeer. En dan net die laaste ding voor ons uitgaan by die deure, daar is wyn op die tafel daar met 'n embleem van ons gemeente se naam op die water. As jy dit kan denk om te hou vir hierdie wonderlike historiese moment in ons gemeente se bestaan. Dit is dan ons afkondigings. Ek gaan dan nou verder met ons rigtinge binne, soos ons dit in die baadjie kry. Selfs om die geskiedkundige oorsig oor die ontstaan van ons gemeente by die huis Christus te gaan deurlees. Ek wil net van hierdie kant af, van my kant af dan die volgende benamings. Baie dankie aan ons hemelse Vader. Eerstens en ook absoluut die benamings vir hierdie onverdiende genade. Dat hy 'n gemeente wat besonder uitdagende omstandighede was om haar het en dat hy vir ons 'n nuwe begin en nuwe lewe gee. Dat hy ons gemeente behou het tydens en gedurende van ons bestaan af 1949. En elke lidmaat wat bygedra het op watter manier ook al sodat hierdie werk kan afval in die kop. Ek en hy sal praat gestaan daaroor toe weet ek die beste manier is om elkeen in die oë te kyk en te sê baie dankie. Waardeer dit in die diepte van my hart. Ek gaan nie probeer om 'n lysie te begin opstel nie want ek weet ek gaan mense uitlos hoe klein of gering die werk ook al was, hoe groot dit ook al was, wat jy gedoen het, nie dit wat jy hier in gesit, wat ek vir jou sê baie dankie. Almal wat so hard gewerk het om hierdie dag 'n groot sukses te maak. Ek dink aan ons susters wat gehelp het in die voorbereiding van die middagete en dan ook almal wat gehelp het met die deurbordering in die gebou en wat dit so mooi gemaak het daar. Ek wil van dank. Want dalk ook self weer eens sonder om name uit te sonder wil ek vir Alisa dankie sê. Sy het ook in hierdie tydperk regtig waar baie hard gewerk en my ook soms baie keer hard op die werk gestuur. Daarom is ek ook dankbaar. Elke besoeker wat vandag hier is en was en wat die moeite gedoen het om hierdie dag met ons te deel. Dis sonderlike omstandighede, ons kon nie as een gemeente saamkom nie. In elk geval as ons sou wou sou die stoele te min gewees het. Soms is baie dankbaar dat ons kan getuig dat hierdie gemeente dan nou aangekoop is vir woordverkondiging elke Sondag terwyl die regulasies hou 2, 3, 4 keer in dieselfde moet. Soos dra die regulasies opgehef word Sondagoggend om 9:30. Dan een laaste bedanking. Die lede van ons bouwkommissie wat hier is, wil ek vra dat hulle vir ons sal staan. Ek weet wie hulle is, ek kan nie baie seker wegkry nie. Halfie, waar is jy? Is hy nog nie? Daar sal hy. Ook Willie, as ook nog kan afkom onder toe asseblief. Ek het die vorige keer dit so gedoen. Ek moet sê, hier is 'n besondere groep mense om mee saam te werk. Dit was vir my 'n absolute voorreg om 5 jaar hiermee te kon besig wees, amper se dag en nag, maar om veral vir die laaste jare en 'n half met hierdie kommissie ons saamwerk. Die kommissie wat hulle daad gekry het van die kerkraad om hierdie plek van samenkomst op terug en ek wil amper sê, hulle het nie te sleg gewerk nie.
So, baie dankie al vir verhaal vir hierdie twee mannen. Wat hierdie gemeente se absoluut terecht aan was tydens hierdie twee. Maar geen wil nie, ek sê in die diepte van my hart vir julle baie dankie. Wat sê Frank ook op my hand in vertoning, die stap nie aan in die kerk nie, maar ek sal julle hierdie keer verskoon. Daar is een laatste verhouding oor. Daar is een laatste verhouding oor, en dit is dat ons nou die gedenk vraag so behoorting aan die gemeente van voorhoud. En na dit gaan ek vraag dat ons die gemeente seënmede sal ons Koniko. Elke dag opnieuw in mijn volgende.